Ons lees die oordeenking vir 19 Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vandag is in diensopleiding. Die teksvers kom uit Psalm 130 vers 5. Ek wag op die Here. My siel wag en ek hoop op sy woord. Wagtyd is nie leë onbenutte tyd nie. 'n Mens leer baie dinge terwyl jy wag. Ons is haastig. Dinge moet nou gebeur. Ons droom groot, maar wil ook groot resultate sien. Dadelik. Om te wag voel dikwels vir ons na tydmors. Vir God is wag 'n tyd van werk en groei. In sy boek Waiting on God skryf Andrew Murray dat om waarlik te wag, ons oog van onsself na God moet skuif. In die proses leer ons om nie meer op die uitkoms te wag nie, maar eerder op God self. Hy word die mikpunt, die kern van ons wagproses. Wanneer ons leer om so te wag, begin ons ontspan. Ons besef dat God se antwoord op ons versoek anders as ons sin lyk. Hy is besig met indiensopleiding. Ons eendag is God se nou. Hy wil nou met ons praat en met ons werk. Hy wil ononderbroke tyd met ons spandeer. Hy wil ons leer hoe om 'n persoon na sy hart te wees. Wat egter seker is, is dat wanneer ons in vertroue en met geduld op hom wag, ons altyd meer kry as waarvoor ons aanvanklik gevra het. Wanneer ons opreg kan sê, ek wag op die Here, my siel wag en ek hoop op sy woord, dan seën hy ons met insig en wysheid en met homself. Here, my grootste verlange is na U. Dankie dat U my altyd met U self wil seën. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.